trabajas en tus días, bus y te despejado, ¿puedes tener un trabajo? Vamos a poder un tipo de viaje, un tipo de viaje de ahí los días, pues vamos tiempo a trabajo. Es virtual no fin, y es un otro hecho para que el punto de tu vida. No, hay que tener este pequeño poco, porque hay que tener un poco de ons de kortkomings en ander mense soek of sien en hoe moeilik het is om baie keer die foute in onsself, in ons eie lewens daar te sien. Ons is baie keer geneig om maklike vinger te wys en vir ander mense te sê hoe sleg hulle is en hoe verkeerd hulle is as om te sien dit wat ek verkeerd doen. Nou, die rede hoekom ons so baie van ander mense dink, is nie oor dat ons hulle wil help nie, maar dat ons eerder onsself wil kompeteer met hulle om te sien hoe vaar ek teenoor ander mense. Nou, vanoggend gaan ons praat juist oor hierdie ding wat 'n probleem is in die kerk, en dit sluit by Pinkster ook aan, en jy gaan nou dit verder verstaan. En dit is, dat baie mense vandag nie meer kerk toe gaan nie, of kerkloos is, wat die volgende sê, hulle sê, ons gaan nie kerk toe en ons sal ook nie na jou kerk toe gaan nie, omdat die kerk te veel oordeel. Julle is te judgmental. So daarom gaan ons nie by julle aansluit nie. Nou, daarteenoor sien ons dat Jesus sy lewe vol genade was. Genade is basis die teenoorgestelde van veroordeling. Nou, iets wat merkwaardig was, wat vir Jesus gedoen het, wat teen die grens en die grijp van die tydse kerkleiers was, is dat hy baie tyd gespandeer het met die outsiders van die wêreld. En dit was vir die kerkleiers 'n doring in die vlees gewees dat Jesus so iets kon doen. Maar gelukkig sien ons dat God se koninkryk werk nie op die beginsel van regverdigheid nie. Want jy sien die woord regverdig beteken, ek moet iets doen om regverdig te kan wees. En hoe baie keer bevind ons onsself in 'n kerksituasie in ons eie lewe dat ons dink dat ek iets moet doen om iemand of God se goedkeuring in my lewe te kan kry. As ek maar net dit doen, dan sal God dit doen. As ek maar so optree teenoor iemand en teenoor God, sal daardie persoon en God so optree teenoor my. Maar in die Bybel sien ons dat Jesus se boodskap van genade soveel groter was as die toe. En hy het 'n paar belangrike riglyne gehad wat hy vir almal gewys het, en dit is, almal is welkom in God se koninkryk. Almal is welkom in God se koninkryk. En dan het hy ook gewys en sê, almal kan inkom op dieselfde manier. En dan het hy ook gesê, almal kan hierdie vereistes nakom om in te kom. So as ek dan die boodskap van God se genade snap, dan verander dit absoluut alles in my lewe. En dis hoekom 'n mens so sien dat mense wat werklik 'n oortuiging
en ontmoeting met God hê, met tale na God toe kom, met 'n verootmoedig hart, dat hulle verstaan dat die situasie waar hulle is en die toestand waar hulle is, hulle self kan red nie, want hulle is so vol van al hierdie goed wat veroorsaak dat hulle nie by God uitkom nie. En hulle verstaan dit en dan versnap hulle die genade van God. En hulle sê, Here, dit is net die genade wat my red. En ek wil vir jou quote lees. It was God's death on the cross that makes the kingdom of God available to you and me. Is that fair? No. It's far better than fair. It is grace. Wow. Dit is wat God se genade. En nou, God vra van ons om agente van sy genade te kan wees. En dit is waar Pinkster bykom, want as jy Pinkster sien, ons verstaan dat Pinkster is hierdie kragontmoeting met die Heilige Gees, wat vir ons hierdie spesiale goed in ons lewens gee om kragtig te wees. En dit is wat ons baie keer in die kerk hoor, wanneer dit gaan oor plek om die Heilige Gees, en jy is in die tydperk van Pinkster. Julle mense, julle sal soos dinamos wees, julle weet wat 'n dinamos is, daai ding op die fiets is. Dit is wat die woord van die Heilige Gees dinamos is, is 'n krag opwekking. Wow, kom in mense en ons gaan uitnodig vir bid van. Maar ons mis die punt. Ons mis die punt. Hoor wat sê Handelinge 1 vers 8 wat ons so heel aanhaal. En dis nie my plek te want die tekst kom hierna. Handelinge 1 vers 8 sê, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Dit is 'n uitgemaakte saak. Julle sal dit kry, maar kom hier dan. En julle sal my getuienis wees. Waarvoor is die krag van God? Vir show in die kerk, vir 'n opsweeping, vir 'n opwelling van jou as mensheid, of is dit daar sodat ons getuie sal wees om die genade agent van genade te wees aan die wêreld? Is waarvoor die krag van die Heilige Gees is. En dan gaan ons nou na ons teks vers toe. Lukas 15 vers 1 en 2 sê daar: Die tollenaars en die sondaars het die gewoonte gehad om na Jesus te kom luister. Hierteen het die Fariseërs en die skrifgeleerdes beswaar gemaak en gesê: Hierdie man ontvang sondaars en eet self saam met hulle. Die ding is, dit het my laat die ding. Waarom is die outsiders buite die kerk? Waarom kom hulle nie en luister na God se woord binne hier by ons nie? Waarom is hulle nie soos wat hulle in daai tyd wat daar sê en die sondaars en die tollenaars het daar agter Jesus aan gehardloop om te hoor wat hy vir hulle sê nie? Ons wat hulle veronderstel is om die agente van God se genade te wees, waarom kom mense nie hier nie? Want ons is besig met die verkeerde bedrag. Dis die probleem. Ons wil die krag van die Heilige Gees gebruik vir my selfsugtige, selfmanipulerende situasie van my eie lewe, terwyl ons die agente van God se genade moet wees om die krag daar buite uit te dra en enige se groot verskil van pleeg van genade is hierdie probleem. Ons wil altyd net daar stop by die pleeg en plaat van genade, terwyl ons op 'n plek moet kom waar ons genade moet leef. En dit moet ons leef deur die kragtige werking van die Heilige Gees in ons lewe. So, die uitstorting van die Heilige Gees, Pinkster, is 'n voortdurende leefwyse elke dag in my lewe om God se genade te leef. Met die enigste
ons almal het God se genade in ons lewens nodig. Nie een van ons is sonder sonde. Ons het God se genade nodig. En daarom kan ons nie die vinger na ander mense te wys nie. Ons moet God se genade leer. En dit is wat nagmaal vandag vir ons sê. Deur sy bloed, deur sy dit wat hy vir ons gedoen het, het ons die genade. Nie die veroordeling nie. En wat bring genade? Per liefde. Liefde. God werk deur liefde. Die kerk sal meer aantreklik wees. Nie deur die manifestaties in die kerk nie. Die kerk sal meer aantreklik wees wanneer die boodskap van genade meer sigbaar in ons lewens sal wees. Maar ek wil verder vat in Lukas 15. Kom Jesus agter en hy hoor wat hierdie tollenaars en hierdie fariseërs en skrifgeleerdes beswaar teen hom. En hy vat hulle na drie stories toe. Jy kan Lukas 15 gaan lees. En hy praat met hulle oor die verlore penning, die verlore skaap en die verlore seun. En al hierdie drie stories het 'n sentrale boodskap wat deurkom. In die eerste plek, elke keer was iets verlore. Jy sien, ons was ook op 'n stadium verlore. Miskien is jy dalk nog steeds verlore en jy soek dit. Soms is dit nodig dat ons toelaat. Jy sien, die verskil is, ons kan nie God vind nie. God vind ons. Want as God ons nie gevind het nie, sou ons nog steeds vandag soekend en verlore gewees het. God het ons gevind. Nou ons moet toelaat dat dit wat hy vind, hy ons moet toelaat dat hy ons sal vind. Iemand het eendag gesê, ons moet ophou sê, Heere, ek gee u my hart. Ons moet eerder begin vra, Heere, gee u hart vir my. Dan sal ons anders te begin optree om te sê, Heere, ek is soekend. Heere, ek is verlore. En ek sal begin verstaan wat God se hart is teenoor verlore, teenoor soek. Is te soek. Dit bring my by die tweede punt. Elkeen was daar 'n soektocht. Alles word net so gelos en daar word vir hy een penning, vir hy een skaap gesoek. Die probleem met die kerk vandag is, ons maak so baie moeite en ophef van die 99 skape in die kerk. Ons het al hierdie programme en al hierdie dinge net om mense happy te hou om kerk toe te wil kom. Maar daai een skaap altyd gaan verloor. Want die kerk leef nie sy story van genade uit daar buiten nie. En ons het dis gekom. Ons het nie krachteloos geword deur daar die manifestaties, en ek wil in aanhalingstekens sit, en ek weet ek kom op die toe. Daar word baie vir ons gesê, dat hierdie gemeente dood is. Baie keer vir my gesê. Maar ek kan jou nie vat na manifestaties toe. En jy gaan deur al die motions van manifestatie, maar jy kom nie by die bom van waar. Ek wil eerder hê die kerk moet sigself dood lyk vir die mense wat manifestasie soek. En ek weet dat jou hart kom by God uit, want dit is nie die manifestasies wat jy in die hemel gebid nie, maar jou hart wat reggenees om by God uit. En
Dis hoekom die kerk so kragteloos is in 'n plaas van die goeie kerk. Is omdat ons soek al hierdie manifestasies en ons het hierdie plastiek manifestasies wat ons moet deel in die kerk om mense te herbetou en daarom beweeg mense van een kerk na ander kerk en maar bly plastiek en ons bly plastiek want ons het nog nooit by die ware pomp van die Heilige Gees van krag gekom. Oral waar Petrus hulle beweeg het met die werking van die Heilige Gees en tekens hulle automaties gevolg, maar waarmee was hulle besig? Om hy verlore skaap te gaan soek. Doen jy dit? Doen ek dit? God roep ons, God soek ons, om werkelijk maar, as ambassadeurs van sy genade, daai verlore mense te gaan haal. Dan in die derde punt. Elke keer was daar 'n fees wanneer dit wat weg was gevind is. Genade maak nie saak wie of wat jy is nie, wat jy doen nie. God se alles is altyd oop vir elkeen wat hom toe kom. En ons leer uit hierdie story van die verlore seun, dat hierdie broer, van die oudste broer, nie tevrede was met wat gebeur het nie. Lukas 15 vers 28 en 29 sê het volgende, die ouwe broer het hom letterlik vererg, en wou nie ingaan nie, kan jy hoor, dit is wat die kerk homself bevind. Die ouwe broer, hulle wat in die kerk is, hulle wat hulle self deel maak van Godse story, is die ouwe broer, het om letterlik vererg en wou nie ingaan nie. God nooi jou in met die kragtige teenwoordigheid van sy krag. Sy pa het toe uitgekom en hom gesoebat. Ek dink hoe baie keer staan God nie voor ons en soebat nie. Maar hy antwoord, ek het al die jare hard gewerk vir pa en nooit geweier om enige iets te doen wat pa my gesê het om te doen nie. Ek doen alles goed vir die kerk, pastoor. Pastoor, ek het alles vir julle gedoen. Ek het nie meer lus vir julle kerk nie. Ek hoor baie. Ek wil nie meer op die kommentaars wees nie. Ek wil nie meer die koffie gaan doen nie. Ek wil nie meer dit doen nie. Ek het al hierdie goed vir julle gedoen, ek is nou klaar met julle. Dis die ouer broer. In al die tye het pa my in die eers 'n bokkie gegee om saam met my vriende fees te vier. Ek wil nie meer hierdie goed vir die kerk doen. Ek wil nie meer ingaan van God nie, want ek het geen beloning nie. Want alles waaroor die mens vandag gaan, is hy moet beloon word en geprys word en opgehemel word. Dat jy so belangrik is, dalk selfs nog beter is. Wat het geword van genade kom saam met nederigheid? Sodat daar fees vier kan kom. Dan sal jy werkelijk waar die smaak van die Heilige Gees proef in jou lewe. Maar jy sien, die broer, die oudste broer, was vol oordeel. Hy was nie agter vir genade, want hy het vergeet. Almal is welkom. Almal kan inkom. Dieselfde manier. Almal kan die vereistes nakom. En wat is die vereiste? As jy glo dat Jesus Christus die deur en die weg is, dat hy sy bloed gestor het, kan jy gered word. Kan jy deel wees van God se familie. As jy God sy hart het, dan sal jy begin na bid vir die
verwerp. As jy God se hart het, sal jy dit wat sleg is in jou lewe dood maak. As jy God se hart het, sal jy soek om die krag van die Heilige Gees uit te leef as getuie van God se genade. As jy God se hart het, sy maak het allemaal welkom voel. Hulle wel mense dat ze verstaan. Nee, maar het is perfect. Ja, maar pastoor, stel het nou dat ek moet saamstem met die sonde van die Bybel teen mekaar. Nee, ek sê nie, ek moet saamstem. Ek sê nie, dit is nie jou plek om die oordeel op mense se lewens af te druk nie. Het is God wat mense gaan oordeel op die uitvinda. God roep ons om Godse liefde uit te leef. Want jy en ek het ook sondes. Wat maak het my beter as jy? Al wat my kan maak, dat staan nie so om met jou te praat, is Godse.